Here, wil U vir ons vanavond wysheid gee, en wil U vanavond vir ons inspireer, wil U gee dat die woord vanavond die woord van lewe en van kracht sal wees. Hoor ons as ons dit bid in die mooi heilige naam van Jesus die Here. Amen. Goed, kom ons begin by die skrywer, by Johannes. En ek dink, en ek is amper seker, en ek weet aan die vroeë kerk, het die ouwens bietjie gewonder, want hulle ken een paar ouwens wat die naam Johannes dra, in die vroeë kerk. Daar is die apostel Johannes, ons weet daar is een oudste of een ouderling wat bekend staan as Johannes, en ons weet nog daar is een ander Johannes wat altijd genoem word, en selfs een geliefde disipel Johannes. So ons wonder bietjie, wie is die skrywer van die boek Openbaring? Maar in die vroeë kerk het die ou kerkvaders dit redelijk gauw, redelijk helder gesê, dat dit Johannes is, die apostel. Goed, kom ons dink bietjie, ons ken hom. Ons loop om raak, daar langs die see van Galilea, baie jare vroeër. Ons loop om raak, saam met sy broer, Jakobus. En hulle twee is, ons ken hulle pa, Zebedeus. So ons weet, dit is die seuns van Zebedeus. En hulle twee is vissermanne. In Matteus 4 roep Jesus vir hulle om hom te volg. In Markus 3, as ek reg onthou in vers 17, hoor ons, hulle het 'n baie interessante bynaam, Boanerges. En as ons dit nou probeer vertaal, hierdie bynaam, dan is dit iets soos seuns van die donder, die Thunder Boys, the Thunder Brothers Incorporated. So hoekom dink jy noem hulle die twee boeties, die boeties van die donder weer? Want as daar moeilikheid is, dan daag hierdie boeties op en hulle fix dit. Boanerges, so leer ons Johannes waarskynlik ken, as 'n moeilike mannetjie. Jy sukkel nie as die twee boeties in die huis is nie. En Jesus roep hulle, en sommer net terloops, terwyl ons die story voller maak, onthou ek daar in Lukas 9, daar in vers 51 tot 57, is hulle mooi in karakter, soos in hulle Boanerges karakter, wanneer Jesus die, na die Samaritaanse, in die Samaritaanse dorp kom dit, vertel Lukas, herinner julle julleself dat die Samaritaanse dorp Jesus wegjaag, want hy is op pad Jerusalem toe. En dan is die twee boeties, onmiddellik val hulle terug na hulle, hoe sê die Hollanders, na hulle default mode, en hulle Boanerges. Die donder weer is daar, hulle sê, Here, sal ons nie dalk vier uit die hemel uitbid nie, Johannes en Jakobus, dat hierdie dorpie een bietjie reg sien. Geef vir hulle vier, let it rain, these are the days of Elijah. Want wie het in Samaria, in 2 Konings 1, vier uit die hemel laat val. Het is geweldig ironies hoe Lukas dit skryf doelbewus. In die Samaritaanse dorp, eeuwe voor die Nieuwe Testament, is dit die machtige profeet Elia, wat vier uit die hemel gooi. 50-50 haal hulle uit, +1, +1, as die koning Baal gaan raadpleeg in 2 Konings 1, dan is dit Elisa wat vier uit die hemel roep, Elia ek bedoel. En nou dink Johannes en Jakobus, these are the days of Elijah. Maar die kerk sing het ook, en Jesus sê, these are the days of Jesus. So ek dink altyd ons in die liedjie, ek dink altyd in die liedjie, en wil ek sing, these are the days of Jesus. Daarvan die vier is verby. Jesus sê, stop het. Het is nou tyd vir water, vir die vier. Stop Jesus dit. Johannes en Jakobus het 'n binnebaan by Jesus. Markus 9, daai eerste klompie verse, vers 2 tot 8, is Jesus daar op die berg, herinner julle julle, of Matteus 17, en sy voorkoms raak vir 'n oomblik helder, spierwit, wit kleer, en hy blink. Johannes en Jakobus is daar, saam met Petrus. Hulle is daar in Markus 5, as Jesus, ja hier is sy dogtertjie, as Jesus sy hand in die doderyk sit en haar uithaal, en lewendig teruggee. So, dit lyk vir my, Johannes, Jakobus, Petrus het 'n binnebaan. En dit is ook daai twee eindste boeties in een van my geweldige tekste wat my altyd so aanspreek en my ook so inspireer, Markus 10 vers 35 tot 45, waar Johannes en Jakobus Jesus so een kant keer.
Matteus' weergawe, Matteus 20 is dat het hulle ma is, dan sê hulle, Here, ons wil vir u een vraag vra, sal u ons die twee beste sitplekke in die hemel gee, van die koninkryk. So dit is hierdie Boanerges boeties, hulle is mooi in karakter, hulle is kwaai, hulle wil betlei, hulle wil Petrus nog uit die positie uitdruk, hulle wil twee wil die beste sitplekke hê. Dan vra Jesus vir hulle die groot vraag, kan julle die beker drink wat ek drink? Nee, ons kan. Daar gebeur iets ironies, iets hartseer, wat hulle nie geweet het nie. Ons is hier in die jaar 30 na Christus, as ons die vinnig vorentoe knoppie druk, na die jaar 41 tot 44, en ek nooi jou aan om aan te sluit vir 'n oomblik by Handelinge 12, dan is daar een nieuwe koning in Jerusalem, Herodes Agrippa. Nou, ons ken Herodes die Grote, hy sterwe net so by Jesus' geboorte kort daarna, sy seun Herodes Antipas is die ou wat Johannes die Doper se kop afkap, die ou na wie Jesus verwys in Lukas 13 as 'n jakkalas, jakkalsie, sê vir daai jakkals, ek gaan nie gaan in Jerusalem toe. En dan Herodes die Grote se klein seun is vriende met die nuwe keizer op daai stadium, keizer Claudius, wat in 41 na Christus keizer word, en hy gee sommer, dit klink nogal soos, of sy van Gupta kon wees, want hy gee sommer vir my hele land, en sê nou is die koning, Herodes Agrippa Gupta, en hy kry nou een hele land van die jaar 41 tot 44, is hy die koning van die Jode, en dadelijk wil hy Romeinse hervorming bring, en die Romeine beïndruk, en hy vermoor vir Jakobus, die broer van Johannes. Tweede martelaar. Min mense weet dit, is my interessant, sê ek altyd vir ons vraag, almal weet wie is die eerste, maar vir altyd wie is die tweede martelaar in die vroeë kerk. Dis Jakobus, die broer van Johannes, die seun van Zebedeus, die man wat 11 jaar terug vir Jesus gesê het op pad Jerusalem toe, ek sal die beker drink, word die eerste apostel wat sterf. Wat word van Johannes, sy broer? Wel, ons sien baie vannags die Heilige Gees uitgestort word, net so 'n bietjie terug, na die jaar 30 toe. As Pinksterdag aanbreek in Jerusalem en die Gees val, dan is Johannes, een van die leiers, saam met Jakobus en Paulus, ach, Petrus, in Jerusalem. Soos die knoppie vinnig vorentoe kan sit na hier rondom die jaar 44 en dan weer na die jaar 48, is daar een nuwe groot held van die Here op die toneel. God rig 'n super uister op my held, Paulus. Paulus is op die toneel. Maar Paulus is 'n ou wat op sy eie pad loop. En dan kom Paulus Jerusalem toe, met wie praat hy? Hy vertel vir ons in Galasiërs 2, dan loop ons weer Johannes raak, vers 1 tot 10, praat hy met Johannes, Jakobus, en hy noem vir Petrus altyd Cephas, Kefa, die Arameese naam, Kefa, Kefas, of die vokatiewe, die aanspreekvorm, Kefa. So Paulus het hom altyd Kefa genoem, en dan is het 'n ander Jakobus wat nou daar is, die broer van ons Here Jesus, die skrywer van die Jakobusbrief. Dan is hulle daar. So, ons loop om raak Seef van Galilea, ons loop om raak Lukas 9, ons loop om raak, ons hoor sy bynaam Markus 3, ons hoor Markus 5, hy is by as Jesus Jairus se dogter lewend maak, hy is op die berg van verheerliking, Markus 9, as Jesus se voorkoms verander, hy wil die beker, hy wil eerste kroon hê, en hy hoor hy met Jesus se beker drink, Markus 10, Ons hoor in Markus af in Handelinge hoofstuk 12, dat sy broer vermoor word. Ons hoor in Galasiërs 2 van Johannes as die leier, saam met Petrus van die vroeë kerk. Maar, daar het iets interessants gebeur wat ek doelbewus uitgelaat het in Johannes 19. As ons Here Jesus aan die kruis hang, is daar een disipel wat nie weghol nie. Die ander het ereklere en weghardloop. En een vlug. Markus daar in vers 61 en 62 van Markus 14, hardloop vir hom uit sy klere uit. Hy is die eerste kaalnaler in die kerk. Maar as terloops nou op e kerk, het begin ons nou met 3 minute Bybelvideo's, ons is so opgewonde, eerst en ek is op oor Markus' story. Sketse en verhaal, jy kan het bykie gaan kyk. In elk geval, so Petrus verloon Jesus, Markus hol kaal weg, en die ander disciples vat ook die pad. As net een disciple saam met die vrouwe wat nie weg hardloop nie. En even skielik het hy een nieuwe naam, die geliefde disipel. Die seun van Zebedeus, Boanerges, verander na die geliefde disipel. Dit is iets ongelooflijks wat gebeur, iets moois, iets aangrypends. Johannes' bynaam verander. Die geliefde, die agapetos, die geliefde disipel.
En hy jongman staan, Johannes staan by die kruis. En Jesus, as hy in die kruis hang in Johannes 19, kyk hy na sy ma, so bekend, en hy sê, vrou, daar is jou nuwe seun, seun, daar is jou ma. En nou het loop ons Johannes raak by wyse van 'n pen. Hy skryf. Hy skryf die Johannes Evangelie. Hy skryf die Johannes briewe waarvan jy die eerste Johannes brief gedoen het. En hy skryf die Openbaring boek. Hy is een van die, na Paulus, die flukste. Kyk, die grootste skrywer in volume is nie Paulus of Johannes nie, maar Lukas. Lukas en Handelinge is in volume die grootste bydra tot die Nuwe Testament. As jy al Paulus' briewe saamsit, is Lukas Handelinge nog meer, in volume praat ek. So Lukas is die grootste bydraer en dan Paulus en dan Johannes. Maar Johannes skryf. En die kerk vertel ons, die vroeë kerk vertel ons, dat Johannes Efese toe gaan. En daar bly. So as jy nou al ooit in jou lewe in Turkye was, dan die toergidse en die dominee en die pastoor vir jou gesê, ons loop op Paulus' voetspore. Hulle is verkeerd, jy moes jou geld teruggevra het. Jy loop op Johannes die apostelse voetspore. O, Paulus is ook daarin. Daai ene, daai man, daai vriend van my met die naam Johan Smit, en ek gaan jy so 'n bietjie later vanjaar saam met 'n klomp ouens daar loop. Dan gaan ek vir hulle wys waar Johannes se graf is en alles daar in Efese. Maar Johannes is die groot man van Efese. Vir meer as 30 jaar vermoed ons bly hy in Efese. En ek het al daar saam met die ouens, miskien gaan ons hierdie jaar weer regkry, nagmaal gehou by die huis waar hy volgens oorlewering saam met Maria gebly het, die ma van Jesus. Johannes bly daar, en uiteindelik gaan ons nou sien, word hy uitgeban vir 'n ruk Patmos toe, dis die eiland wat jy so end van Efese af in die see inry, en daar waar hy die openbaring gekry het, dit is een van my hoogtepunte, ek was al 2 keer in my lewe op Patmos, en dit is vir my elke keer van die mees aangrypende, ek weet nie van julle al daar was nie, hierdie jaar kan ons nie, want hy houte, Europese Schengen visum nodig, want dit is 'n Griekse eiland, maar om daar te sit, en die traditie is, dat Johannes die visioen gekry het, bo op die berg in 'n grot, is baie ou oorlewering, daar sit altyd vir my iets moois, ek vertel vir die ouwens, as ons daar is, as ons in die grot sit, en laaste keer was daar min mense, sê ek, dit is, laat mens amper dink, jy gaan so teen die berg op, soos Moses, die wet gekry het, het Johannes die nuwe openbaring van die Nuwe Testament gekry, elk geval, hy spandeer sy lewe waarskynlik rondom Efese. Paulus is ook daar vir 3 jaar, natuurlik, hy skryf die brief van die Efesiërs, Handelinge 19, bly hy in Efese vir, sê Lukas, vir ons amper 3 jaar, so verseker sou Johannes en Paulus na by mekaar geloop het. So hier is ons story, Johannes, ons kan hom raakloop vanaf, roweg die jaar 28 na Christus, toe Christus hom langs die see van Galilea geroep het, al die pad tot die vermoor van sy broer in die jaar 41, hy het gesien hoe Paulus in 48 na Christus met die sendingreise begin, en Johannes word die langslewende van al die apostels. Paulus en Petrus word waarskynlik vermoor, in Augustus, rondom die jaar 64, Augustus, Julie, van 64, brand Nero Rome af, en hy sê, dis die Christene, en ons al die kerkvaders vertel vir ons, dis wanneer Paulus en Petrus daar doodgemaak word. Die aflosstokkie word aangegee, Paulus gee die stokkie na en Markus en Timoteus. Timoteus is daar by hom in 2 Timoteus 4 en Markus. Markus gaan skryf die evangelie en Timoteus gaan Efese toe. Hy word die leier van die kerk in Efese. En Lukas is ook daar. En Petrus sterf ook. So jy kan dink, wat 'n krisis is dit. Hier gaan die menslike vaandeldraers, en die broer van ons Here Jesus, Jakobus, is al 2 jaar van tevore vermoor in Jerusalem, in die jaar 62, vertel Flavius Josephus vir ons, word hy in die tempel vermoor, net buite die tempel, nie in die tempel, nie net buite, deur Jode. Jakobus is dood, Paulus is dood, Petrus is dood, Timoteus, Markus, Lukas is die tweede generasie sterk kerkleiers, maar die langslewende apostel is Johannes. Ons het getuienis van sy studente, student van Papias, Polycarpus van Smyrna, hulle alle ons verwys later, dat Johannes geleef het tot in die begin van die tweede eeuw, tyd van keizer Trajanus, dat hy waarskynlik oorlede is kort, nadat die eeuw gedraai het, in die begin van die tweede eeuw. So sy broer is die eerste apostel wat sterf,
En Johannes drink vir 30 jaar na Paulus le dood is, nog steeds die evangelie. Nou, jy kan dink wat de rol speel Johannes. Al die apostels is dood, maar Johannes, die geliefde, bly oor. Ons leer hom ken as Boanerges, seun van die donderweer, sy naam verander, sy bynaam verander, Jesus begin praat van die geliefde disipel. Eenste daar in Johannes 21, is Petrus weer vir so oomblikkie, ook amper in sy elemente, sy so bykie jaloers is, en hy sê, nou wat van die mannetjie, heren? Ek wil ek sien, hy kry so bykie binnenbaanie by u. Dan sê Jesus, Petrus, kommer jy jou nie oor hom nie? Drink jy jou bekertype van? Jy sal kom op plekke waar jy nie wil wees nie, maar los jy die geliefde disipel each to its own. Ja, gaan jy aan, en ek sal met Johannes aangaan. Maar het is baie mooi dat Johannes word die geliefde disipel. En uiteindelijk krijg je een derde naam als je die tweede en derde Johannesbrief ook lees. Jy het nou een Johannes gedoen, word hy die presbyteros, die oudste. Hy is dan een man van wijsheid. Hy het spreuke sy wijsheid sy eie gemaakt, een man van God. En hy leer dit vir die kerk. Johannes. So, dis ons gouwe inleiding tot ons eerste oefening vanmiddag. Kom, ons kry net so 'n bietjie raamwerk. En ek hou daarvan en ek stem saam met die kerk dat dit hierdie apostel is, Johannes, wat die Openbaring boek geskryf het. So hier is ons eerste stukkie. Nou gaan ons Openbaring self vat en om 'n bietjie properlies besoek. Nou, Openbaring, ek wil nou dit nie elke keer sê nie, want ek het dit al baie gesê, maar Openbaring se naam is vir die meeste mense eintlik verhulling of chaos of bangmaakstorie of voorspellingsboek of boek wat al jou vrae en antwoord oor bloedmane, Saddam Hussein, Malema, die Russe wat kom, die Chinese wat gegaan het, SpaceX, ouens, want hy Lindsay het eers gesê, dis China, en toe skuif hy, en hy leid Great Planet Earth, sê die Russe is die Gog en die Magog, en hy het Openbaring, en toe spring hy na, uiteindelik toe die Russe af is, sê nee, dis die Chinese, en toe hulle af is, daar in die laat 90's, hy sê nee, dis ruimtewesens wat nou gaan kom, en dit gaan doen. So het elke keer net so gespring na iets anders, as hy goed as nie waar word, en toe sê hulle nou weer terug na Rusland, en nou weer na China toe. So lyk vir my, nee, Openbaring is nie dit nie. Openbaring is een verhaal. En ek word altyd lam as ek vir my sê, dis een verhaal, sê, nee, maar dis Godse woord, ja, maar natuurlijk, maar God vertel verhale, hy vertel narratieve. God is die beste storyverteller wat hy is, hier is hy, Bybel. God vertel stories. Hy gee nie vir ons die groot verse boek nie, dis die dilemma, hoekom Openbaring een verhulling is, betekent ons dink is die groot verse boek, en hulle kies al die gory verse, wat hulle so bang maak, dat hulle, ek weet nie wat, suikerwater moet vat of iets. As hulle Openbaring 13 vers 13 gelees het, gaan daar SMS'e, die antichrist kom, hy gaan vir jou chap, hulle gaan goeikies in jou inplant, het jy dit geweet, dit staan daar, daar staan, hy sal hulle merk, en dan besluit hulle somme, dan sê ek, dis mooi, het jy al ooit gelees, Openbaring 7, dat Jesus ook sy mense merk, so waar is jou chip? Nee, maar hulle het dit nog nie gesien, hulle het nog geskok van die ander ene, en het jy al Openbaring 14 gelees, dat Jesus sy mense ook chip? Nee, hulle het dit nog nooit raak gelees, nee, ek sê, nee, maar Openbaring 13 vers 13, nee, en as jy daar hoor van die bloedmaan, en die ouwe, sê daar boe Jerusalem hang, nou mense, moet julle, Pretoria moet hardloop vir Babsfontein, en ons nou emigreer, ek weet nie waar toe nie. Het was laatst week nou daar waar al die Suid-Afrikaners hier met my greer. Toe sê ek vir hulle, kan ek hulle bykie help? Ek het vir Marietjie beloof, ek sal dit nie sê, ek het nie, skat, ek het nie. Want laatst ook in Engeland was, het ek vir ons gesê, kan ek julle help, laat julle beter in my greer, want julle lyk van nie gelukkig nie. So ek het, Marietjie sê, ek mag het nie in Australië sê nie, so ek het nie. Maar een mens moet die mens ook help, sê in my greer, is ons dan nog nie makkelijk nie, as jy daar in die eerste wereld aankom nie. En elk geval, so, geliefde is Openbaring, hang af, as jy net rondom ons spring, of jy lees 144.000 in Jehovah getuie, en sê, jy gaan net 144.000 hemel toe. Elke dwaling kom uit die Oud Testament en uit Openbaring wat in die kerk is. Elke dwaling wat ek van weet, kom uit die Oud Testament en uit Openbaring. Al die kultusse wat mense so het, sê hulle, ja, maar daar staan het, en ons is nou in die hoeveelste seisoen, as die wraakbakke van hoofdstuk 8 en 9, as die seels nou oopgemaak word, 8 en 9, dan sal die ons nou sê, hoofdstuk 8 en 9, sien jy, die skerpioene, kyk ek en my vrou nou die aand,
jy van Sandra Prinsloos en goeders oor openbaring, wat op kyk net hardloop, dan sê die oude, die hoofstuk 8 en 9, die skerpe joene, dit is hier die nieuwe regering in Suid-Afrika. Ja, maar ek onthou, het was Billy Sunday in die Eerste Wereldoorlog, wat gesê het, if you take hell and turn it upside down, you will find the words made in Germany written underneath. So hy het gesê, Hitler is die antichrist, en het was al P.W. Botha en Bill Gates, en jy noem het maar enige ou, jy kan hy nommers paneelklop, totdat hy sê is uitwerk, of wie jy wil het, het moet uitwerk. Jy kan ons een bybeltekst paneelklop tot hy jou pas. Maar as jy die tekst, as jy hem so lees, of die grote probleem van die duisendjarige vrederijk van hoofstuk 20 vers 1 tot 6, mense glo dit in die wegraping en wat se ou van The Left Behind het 'n miljardair geword uit die stories uit wat hy opgemaak het. Maar as jy die tekst lees, en jy lees om reg, dan staan het die duisendjarige vrederijk speel in die hemel af, nie op aarde, nie, het staan in die tekst. Ek sê altyd vir ons, just read the tekst. En as jy openbaring 13 lees, just read the tekst, hy merk alle mense, nie net die ryk ons wat kredietkaarte het nie, hy merk ons wat in modder het ook bly. So die ons dat nooit een chip gaan vat nie. Ek het al vir my Amerikaanse vriende gesê, as jylle ooit bang is vir die eindtye, kom Suid-Afrika toe, ons functioneer, figureer nie van die boeken nie. Het is altyd Amerika en New York en die plekke waar die eindtye in die wegraping tref. Afrika is redelijk veilig, ons is een goeie plek vir die einde. Maar vriende, openbaring is gebuig en geslaan en getimmer en hier is die ding. Ek wil dit net dit sê, nou gaan ons vandaar af, ek het dit al baie gesê, bid jou dit aan, hoe sal jy voel? Die apostel van Jesus Christus, die langslevende, Johannes staan hier so en hy sê, die Here, broers en sisters, die Here het vir my openbaring gegee van wat gaan gebeur. Dan sê die, dan vertel jy dit vir hulle 22 hoofstukke lang, dan sê hy, ek het net vergeet om vir julle die small print te sê, dit is nie vir julle bedoel nie. Hoe gaan jy voel? Dis soos, o Hagar, ek die van die strookies nog by die huis, waar hy so staan, dan sê vir die mens, hy het baie goeie nies, of dan roep hy, nie is nie Hagar, nie, sy ander koning met die swaarkie, wat sy naam, dan roep hy al die mense, dan sê hy, ek het vir julle goeie nies, en slechte nies, goeie nies, ek het een handvest vir mense rechte opgestel, vir al my onderdane, maar die slechte nies nie of julle kwalificeer nie. So, bid jou dit aan, Johannes vertel hier die hele story, nie sê dat eerste eeuwse christene wat geslaan, vervolg, mishandel word, dier die Romeine vermoor word, en die apostel sê vir hulle, nee wat, toe maar ek verwijs na Microsoft, hulle sê, Micro wat? Nee Microsoft, nou wat is dit? Nee is rekenaars, wat? Rekenaars, wat? Ek wil jy praat met hulle in hieroglyfe, nee toe maar het sal word, dis vir die 20ste eeuw bedoel, en dan sê hulle, Johannes sluit die boek toe, laat hy ergens nie stof leed tot die 20ste eeuw. Dit is een geweldige onrecht wat mense aan die Bybel doen om te meen openbaring is net vir ons bedoel. Dan het God mense vir 2000 jaar bedrieg met die boek in die Bybel. Dan het die arme eerste eeuwse christen wat soos honde en diere vermoor is, aan die brand gesteek is, opgekap is, miljoene christen wat dier die eeuwe hulle levens verloor het en op openbaring gestaan het, dit verniet gedoen. Dit is een bedrieglike ding, dit is een geweldige, ek dink, as ek een waarheids- en versoeningskommissie tegen bybelmisdade, so is ek, so kan ons beantla daar, vir misdade tegen die bybel, dat jy Godse woord net vir jouself toeëien, en dink is net vir jou bedoel. Ek wil, ek hoor nou die dag wat ou wat sê, soveel beloftes is al vervul, daar is nog een paar oor en hy staan op hulle, ek sê maar, skeer het uit die bybel uit, gooi het weg, kryf jou kleiner bybel, hoef jy nie so dik boek te dra nie. Wat dink ons van ons self? O, dit is ook vir die 20ste eeuw, 21ste eeuw bedoel. Maar nie net vir ons nie. Ons lees het oor die skouers van ons broers en sisters van 10 jaar terug, 100 jaar terug, 1000 jaar terug, 2000 jaar terug. So werk Bybelse profesie. Dit het die eerste betekenis en herhalende betekenis vir elke geslag. Want die beginsels is tydloos. Die profesie mag dalk daar betekenis sê, maar die beginsel geld vir elke geslag totdat die Here weer kom. Het is lewensbelangrik dat jy dit verstaan in openbaring. Goed, so, dis wat Johannes doen, en hy vertel een story, hy vertel een narratief. Hy stap in die hemel in, ons gaan nou begin met hoofstuk 1, hy stap in die hemel in en hy sien die onsienlike. Johannes is in die moeilikheid, hy is in reuse moeilikheid, daar gebeur met hom,
wat hij weet, want hij kent Godse woord, hij kent Jesaja 6, hij kent Lukas 5, hij weet, je kan niet God zien en leef nie. Nie waar nie. Hy weet, soos Jesaja, elke woord op mijn lippen is onrein, in Jesaja 6. Hij weet, hij is in die teenwoordigheid van die allerheiligste. En dan sê God nog van, skryf alles op wat je ziet. Nou, hoe skryf jij iets op, waarvoor je niet taal het nie? Waarvoor daar nie genoeg Griekse woorden, Hebreeuwse woorden, Afrikaanse woorden, Engelse woorden, noem al die talen van die wereld. Hoe praat jij oor God in taal? Als God vir jou sê moet oor omskryf, ek praat nie van jou en my ervarings, nie, ek praat as jy die levende God self het, as niemand minders nie, as die Gees van die Here, Openbaring 4 vers 1, jou hemel toevat. Ga nie by jou nie, die Gees vat jou, en die opdracht is, skryf alles op. Wat doen jy? O, ek dink jy slaan een paniekaanval. Johannes is later aan so paniekerig, hy wil amper engele aanbid, die engele skrik hulle flou in Openbaring 19, Johannes buig voor elkeen, hy val voor hy Babylon, hy sondige vrou in Openbaring 17 neerlaat, die engele sê, Johannes, kyk weg van die vrou af, moet nie so vir die vrou kyk nie. En dan later wil hy engele aanbid nie, engele sê, asseblief moet my nie aanbid nie, die arme Johannes, hy is later aan heeltemal, hy is so in een verbouwereerdheid, want hy is bezig om die verhaal, God wys vir hom, van die komst van Jezus tot bij zijn weerkomst. Wij sê vir hom, en ek is nie baie lief daarvoor nie, maar ek het besef, ek moet het beter sê, wees in beheer. Ek hou nie van hierdie beheertaal nie. Dit is nie Bijbelse taal nie. Ek verstaan dat mense dit sê. God sê, hy is die almachtige en hy is hier, maar hy is nie baie liever, want het is mechanistisch. Beheer beteken, who controls everything. Die vraag van God is, wie sit op die troon? Wie is die almachtige? Wie het alle mag in hemel op aarde? Maar goed, terwille van, I surrender, hy is in beheer. Hy is die een wat alle mag het. En hy wys vir Johannes hoe Jesus se plan deur die eeuwe loop en dat Jesus se plan nie gefnuik sal word. Hy gaan nie uitgeknikker word nie. En met dit alles gesê, skryf Johannes aan een gemeente, aan een klomp gemeentes. Ons gaan nou een van die 7 briewe kyk, maar ek net hoofstuk 1 doen en dan net een van die 7 briewe. Die brief aan die Laodiseense het ek gedink. Sê Johannes, is hy bezig om vir die kerk onder vervolging te vertel. En ek sê altyd, Openbaring werk so, dit is soos die televisie. Ons gaan nou die beeld sien, hoofstuk 2 en 3, 1, 2 en 3, dan vat hy ons in hoofstuk 4 tot 22 vers 5 achter die skerms in. So ons gaan bykie kyk. Maar hy skryf vir christene, wat sy levens doodgemaak word, waarschijnlijk in die tyd, van die Romeinse keizer Domitianus. So kom ek vat net vannacht, kyk daar, die Romeine regeer deur keizers, julle ken Julius Caesar, hy is die eerste moontlike keizer, nie regtig nie, maar hy begin die keizerryk, hy is so van 37 voor Christus tot 14 na Christus, julle ken keizer Augustus, of 14 voor, excuus, hy is 14 voor Christus begin keizer Augustus regeer, en hy is die keizer in wie se tyd Jesus gebore is, hy word opgevolg deur Tiberius, en jy lees in Lukas 3 van Tiberius, Jesus, Johannes die Doper begin optree in die 15e jaar van Tiberius, as Tiberius sterwe, daar in die jaar 37, word hy deur Caligula opgevolg, en 41 deur Claudius, ek het nou verwys na Claudius, sy vriend Herodes Agrippa, en as Claudius sterf in die jaar 54, is die malkeizer Nero, na wie mense nog net hulle honde na vernoem, en dan is Nero van 54 tot 68 die keizer, hy laat Paulus en Petrus vermoor, en dan is die Romeinse Rijk een geweldige chaos, alles val in mekaar. Is daar 3 vinnige keizers, Galba, Otto en Vitellius, en dan uiteindelik stabiliseer Vespasianus die Rijk, en sy seun Titus, en dan word hulle opgevolg deur Vespasianus, 81 tot 96 is hy die keizer. En ek wou een paar prentjies wys, maar as ek met ouwens in Efese loop, dan is daar een reuse deel van standbeeld van Vespasianus se hand nog oor. Hulle daar een 12, 13 meter hoë standbeeld vir Domitianus gehad. Hy het homself laat aanspreek in Latijn as Dominus et Deus. Heer en God, dit was sy aanspreekvorm. Dominus et Deus, Heer en God. En ons het aanduidings by Plinius, een van jou kerkvaders, dat in sy tyd Christene persona en non grata was.
jou werk verloor het, regstellende actie was tegen christenen, jou werk verloor, christen het onthou, Nero christen vermoor het, hulle wou nie koop of verkoop met geld waarop sy kop is nie, lei dit een klokkie, Openbaring 13, sal nie koop of verkoop nie, want Nero sy kop is op hy geld, toe met Johannes vermoor die christene, Johannes wordt uitgeband Patmos toe, dit gaan taf, en nou sluit ons aan uiteindelijk. Goed, Openbaring 1. Openbaring 1. Johannes kry een apokalypsis. Ek gaan net een paar grepe uit die tekst doen met jou. Die eerste hoofdstuk, en dan gaan ons hoofdstuk 3 lees. Een van die brieven aan die 7 gemeentes. Want ons spring gewoonlik vinnig na hoofdstuk 4 toe, maar hoofdstuk 1 tot 3 is levensbelangrijk. Johannes kry een openbaring, en die Griekse woord is apokalypsis. Dis waar die woord apokalyps, apokalyps vandaan kom, dis waar die boek sy naam kry, die heel eerste woord van openbaring is apokalypsis, Jesus Christus. Openbaring vanaf Jesus Christus. So Jesus gee die openbaring. En God gee dit vir Jesus om het vir allemaal te wys. En hy stuur sy engel, en Johannes kry dit. Goed. En nou sê Johannes vir die 7 gemeentes vers 4 in Asië en die 7 gemeentes, as jy hulle so op die kaart gaan kyk, as jy een kaart het, is die gemeentes aan wie Johannes skrywe. En dan begin hy soos wat Paulus soms sekerlik ook sy briewe geleer skryf het, genade vir julle en vrede van hom wat is en was en wat weerkom, dis 'n typiese beskrywing vir God. Sê van Johannes, dat is nou niks verkeerd, jy moet nou nie dit kritisch hoor wat ek sê nie, maar mense is lief vir God sy naam, en dan gebruik hulle altyd lyk vir mense die Hebreeus kan praat, dan sê nou, maar die mense mis altyd die Nieuwe Testament name, sê ek altyd, nou wanneer gradeer hulle op na die Nieuwe Testament toe? So jy van die standaard name wat God in openbaring vir homself gebruik, of titels is die een wat is, en wat was, en wat weerkom, sê dit hoor jy, die levende God, die almachtige op sy troon, die een wat in beheer is, as jy wil, die Here wat hemel en aarde in sy hand hou, en die 7 geeste voor sy troon, ook die beeld van hoofdstuk 4, die 7 geeste, beteken nie dat 7 heilige geeste nie, dit beteken die 7, word in openbaring gebruik as Godse getal, tydkeer steel die Satan dit, sal ons nog sien, soos in hoofdstuk 13, het Satan 7, Heerserskrone, diadems, heerserskrone op sy kop, hy steel Jesus' getal 7, hy kopieer dit, maar 7 is Godse getal, in die Bybel, die volmaakte getal, so die Heilige Gees in sy volheid, so hierdie boek kom die volle fors, die volle gesag, die volle krag van hom wat is, en wat was, en wat kom, die levende God, die almachtige, die Here, die God van Israel, en die Heilige Gees in sy volheid, en van Jesus Christus, die geloofwaardige getuie. Het is mooi dat Jesus so genoem word. Die naam wat die meeste vir Jesus gebruik word in openbaring, is die naam Lam, die geslagte Lam. Ek denk 28 keer, as ek reg onthou. Maar Jesus is ook die geloofwaardige getuie. Nou in die Bybelse wereld, miskien kan ek net vannacht sê, in die Bybelse wereld moes daar 2 getuies wees, as hy enig iets gebeur, 2. In Johannes 5 is die hele vraag, want die Jode sê altyd, nou bring jou getuies, as Jesus die man genees by die bad van Bethesda, daar in Johannes 5, en hy doen het op die Sabbat, dan sê die Jode vir hom nou, waar krij jou gesag? Dan sê my vader werk tot nou toe, en ek ook, dan sê hulle roep jou getuies, dan sê nee, my vader getuig van my, Johannes die doper getuig van my, en my werke getuig. So Jesus roep al die getuies, die beste getuies nie heel. So ons dink nie heeltemal meer so nie, maar in Joodse traditie sê altyd, bring die evidence. So, die oomblik is Johannes vir Jesus die getrouwe getuie noem, is dit een van die mooie beskrywings wat ons so bykie mis in die kerk. Nie waar nie. En ek moet bely, ek het dit ook nog nooit eindelijk gebruik nie. Maar dit is een geweldige mooie ding van Jesus. Jy moet weet, as jy by Jesus is, as jy by die volle suiwer waarheid. Daar is nie groter waarheid as Jesus nie. Hy is die getrouwe getuie en daarom is hy die geslagte lam uit en sy lewe betaal vir sy getuienis.
So hoe weet jy Jesus is die waarheid? Hy het die prijs betaal. Hy is die geslagte lam. Goed. En ons hoor, hy is die eers, nou, die Griekse woord prototokos to nekro, en hy is die eerste wat uit die dode gekom het. Nou, ek sien van die vertalingsvertale, dit is een moeilike uitdrukking. Paulus gebruik ook die Griekse woord prototokos, dit, daar in Kolossense 1:15. Dit beteken, hy is die belangrikste. Hy is die getuie, want hy is die belangrikste in rangorde, wat ooit uit die dood opgestaan het. So ek sien tye Engelse vertalings, ek denk jy ou vertaling vertaal die eersgeborene uit die dood, maar dit klink moeilik om te verstaan, nie waar nie. Dit klink vir my Grieks, Afrikaanse Grieks, en dit is een moeilike uitdrukking, maar dit beteken gewoon, Jesus is die in rangorde, die belangrikste, toe hy uit die dood gestap het, het die dood verloor. Hy het die dood doodgemaak. Hy het die doodse bluf geroep. So hy is, dis hoekom hy die betroubare getuies is, en hy is die heerser van die konings van die aarde. Beteken nie, hulle rapporteer om nie, hulle gaan. As jy verstaan, hulle rapporteer nie tans om nie, but they will, every knee will bow, Filippense 2. Maar moet nie dink, hierdie wereld is die volle prentjie nie. Moet nie dink, door met Johannes op sy troon, wat Christene dood maak, en Nero wat ons broer Paulus en Petrus vermoor het, is die manne wat die kitaar slaan nie. Christene volg ander Here. Christene dans op die maat van ander muziek, hemelse muziek. En hy het nog iets gedoen, hier is een prachtige beskrywing. Hy het ons lief, en hy het ons losgekoop van ons sondes. Losgekoop van ons sondes. Daai beeld wat in die Grieks gebruik word, lio, Paulus is baie lief daarvoor, ek wonder hoe Johannes en Paulus, ek sou so graag een dag, so teen die tweede helfte van die ewigheid, as ek net so dankbaar is, en ek net so oomblikkie saam met Paulus en Piet en Johannes sit, so ek hulle wou vra, hoe het julle mekaar beïnvloed, want hierdie is Paulus' taal, hy praat in 1 Korintiërs 6, hierdie loskoop, ons is losgekoop, hy gebruik het oorals, in Kolossense, maar jy koop iemand los wat een slaaf is, jy koop een krijgsgevangene los, wat hulle kan, die oomblik as jy losgekoop is, het iemand vir jou kom help. Jy kan jouself nie loskoop in die Bybelse wêreld nie. Een slaaf kan nie, een slaaf het niks, jy het niks om jy te betaal nie. Een krijgsgevangene het niks, maar as daar een sterk heerser kom, of een ryk man, dan kan hy sê, ek koop hy mens, nou is hy myne. Hy koop jou los, maar jy word die eienaar, ach, excuse, die besit van die persoon wat jou gekoop het. In die Latijn het hulle gepraat van een libertus, is waar die woord liberty vandaan kom. Jy is een vrygekoopte. Maar jy behoort nou in die nieuwe eienaar. So ons is losgekoop met sy bloed van ons sonde. Dit is een baie groot belydenis hierdie, wat ons dalk mooi moet gaan oordink. Jesus koop ons los van ons sonde. Ons is nie slawe van sonde nie. Jesus het die prijs betaal. Nie net, hoor mooi die kerk, ons moet het beter sê kerk. Ons sê, hy het vir ons sondes gesterf. Hy het ook ons van ons sondes losgekoop. Julle hoor, ons moet iets niet sê in Johannes, in Openbaring. Jesus, verseker, hy het vir ons sondes gesterwe, maar as jy dit gesê het, het jy nog nie genoeg gesê nie. Hy het ons losgekoop van ons sonde, dit klink nie so lekker nie, want nou moet ek anders te lewe. Julle verstaan, is lekker om sê, nie, Jesus het my sondes gesterwe, maar as ek hoor, hy het my losgekoop daarvan, dan moet ek die standaard lig. I must raise the standard to that of Christ. En dit is die punt. En, hoor mooi vers 6, hy het ons een basileia, ons is deel van een nieuwe koninkryk. Ek moes volgende daar by die ander kerk wat in die begin mosaïek preek oor immigrasie, waar is my buurman? En dit was my nogal uitdagend na die afgelopen week ook, ek sê ek het net bykie gaan rekkie daar oorkant, om te kyk wat ek moet sê hierdie kant nie. Maar ek het vir jou ons ook gesê, as jy nie identiteit het nie, dan gaan jy die hele tyd rondswerf tussen plekke, jy moet identiteit hê. Christen is een nieuwe mens, en waar jy ook al bly, jy is deel van een nieuwe basileia. Dit is die Griekse woord vir een koninkryk. Jesus het ons een koninkryk gemaakt. Paulus in Filippense 3 vers 20 sê ons het hemelse burgerskap. Jy het een reisdokument wat nie verval nie, wat die ewigheid jou nie een toe kan vat. Jy is een kind van die koning, van die heelal. Ons is een koninkryk, en ons is priesters vir ons God. En
vir God en Jesus' Vader. Ons is een koninkryk en priesters. Kerk is baie lief en is heeltemal reg. Ek stem saam. Ons is koningspriesters en profete. Het is interessant, ons het nooit Jesus en Markus opgetel nie. Ons is ook kinderkies, slawe en bediendes. Niemand wil dit wees nie. Ons hou van koningspriester, profeet, maar ons hou nie van Markus 8 tot 10. Slawe, kinders en bediendes nie. Dis Jesus se drie titels vir ons. Maar die titel wat Openbaring vir ons gee, ons is koning. Koninkryk, ook in Openbaring 4. Ja, Openbaring 4 gaan ons dit weer raakloop, DV volgende week. En ons is priesters vir God. En as jy nou Petrus lees, 1 Petrus 2, dan sê hy dit ook, jylle is een koninklike priesterdom. Nee, 1 Petrus 2, daar is het vers 9, 10, 11 daarom. So ons is losgekoop, ons is konings en priesters. Ja, ek het groot geword in die kerk met ek sê altyd, skies as ek het weer sê, maar ek moet, ek het groot geword met een mixed grill, met een gemengde grill godsbeeld. So iets van alles. Ek was, elke ouderling het gebid, o, Here, ek is so ou groot sondaar. Toe oom het nou dag bid, sê ek, oom, kom gauw, so, wat is dit? Wat is in jou leven verkeerd? Laat ons het nou fix, want jy kan nie elke keer hierdie gebede bid nie. Jy kyk, dan skrik hulle vir hulle in die bekering aan. Nee, maar ek het so, nee, maar ons is maar allemaal so, ek sê, nee, oom, jy kan nie elke keer net bid, ek so groot sondaar, nie, laat ek jou help, laat ons jou nou kry, dat jy op standaard kom van die Here. Wat is een nonsens is hierdie? Ja, maar ek is maar so groot gemaakt, sê ek, jy hoef nie so oud te word nie, oom, dis my standaard word. Jy hoef nie so oud te word nie, vandag kan jy teologie verander, vandag, in die lig van die skrif. Want nêrens sê die Bybel ons is sondaars nie, Christene. Nêrens sê die Nuwe Testament, Christene is sondaars nie, nêrens. Ek sal vir die Griekse woord amartolos met elke verwysing gee. Die naaste wat het kom is 1 Timoteus 1:15, maar Paulus sê ek is die grootste van alle sondaars. Maar dan slaan hy net daar oor in vers 15-16 en praat van die verlede tyd. Paulus sê Christus het vir ons gesterf, Romeine 8, toe ons nog sondaars was. Sondaar is 'n status. Ek nou sê, of my, ja, maar hy is so geleer, ek sê, ek kan nie help sy kerk nie die Nieuwe Testament lees nie. In die Nieuwe Testament is dit een status, dit beteken in gewone Afrikaans verloren is. As jy sondaar is, is jy verloren. As Jesus by sondaars kom, there's sinners no more, as hy klaar is. O, Christene, doen nog sonde, 1 Johannes 2, vers 1, 1 Johannes 1, vers 8 en 9. As ons sê, ons doen nie sonde nie, Janne het vir julle verduidelik. Christene, doen nie, is dit een onmoontlike catch 22, vang 2020 vas. Jy kan nie sonde doen nie, want jy het hierdie nuwe familie, jy is deel van hierdie DNS, 1 Johannes 3 vers 9, jy het Godse sperma binnen in jou, jy het Godse DNS in jou. 1 Johannes 3, kyk wat sy liefde, jylle ken het. En 1 Johannes 2, as jy dan sonde, vers 1 en 2, ons het Jesus, die parakleet, die veroorspraak vir ons sondes. Maar jy is een koning en een priester. Kerk, live up. Kerk, lig die standaard. Kerk, jylle is konings en priesters. O, en as jy sonde doen, get over it, bely dit en kry klaar. Dit is nie uitkampplek nie, dit is 'n vlugplek. Jy vlug van daar af. 1 Timoteus 6, jy man van God, vlug van hierdie ding af. Ai, ek is so ou sondaar. Nou, kry dit nou klaar. Vlug nou daarvan af. En as jy dit nie doen nie, en dan glo ek jou dalk, want ons dalk wonder of jy leier in die kerk kan wees. Dan skrik hulle. Aan hom kom toe die heerlikheid en die mag, ek wil net seker maak, die doxa en die kratos, die heerlikheid, doxa, dis wat Jesus het. Johannes 1 vers 14, die woord het mens geword en ons het sy doxa gesien as die belangrikste seun, die enigste seun van God. Jesus skyn en hierdie God wat my 'n koning en 'n priester maak in hierdie verskriklike harde wêreld, ek skyn sy heerlikheid, aan hom kom al die eer toe. En nou, vers 8. Net my tyd op, ons nog so, ja, ons het nog so 30 minuut, is dit reg? Is dit nog reg? Ja, ek kan net 'n slukkie water vat, ek moet so, ek sê altyd, ek moet 'n uur op 'n liter gaan, maar ek is nou agter. Goed, Jesus kom aan die woord, vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, God, skies toch aan die woord. Dit is die volgende uitdrukking, en dan verduidelik God dit weer een keer, vers 8, wat
wat is en wat was en wat weerkom, die almachtige, kan ons het vertaal, Pantokrator, die machtige, die een wat tyd in sy hand hou. God is nie aan tyd gebonden nie, hy was, hy is en hy sal weer wees. Dit bedoel nie, julle verstaan, dit beteken God is oor die tyd, hy span oor die tyd, hy is groter as tyd. Hy beheer tyd, hy is die almagtig. So stel God hom bekend, Alpha Omega, eerste en laaste letter van die Griekse alfabet. Julle kan die beeldspraak verstaan. Ek omvat alle letters, ek omvat alle taal, ek omvat alle werklikheid. En as ek alle werklikheid omvat, as ek nog groter as dit. Die begin en die einde, die eerste en die laaste. En dan skryf Johannes, eweskielik slaan Johannes oor, vers 9, Johannes, julle broer, dan vertel hy van sy leiding, dat hy op die eiland Patmos is, van wie, en dan gee die rede, die woord van God, en sy getuienis oor Jesus. So Johannes is nou op Patmos. Nou Patmos is een eiland in die eerste eeuw, waar die Romeine, as hulle ons nie wou doodmaak nie, het hulle soen toe verban, om hulle te isoleer. So dit was een Robben Eiland type syndroom. Jy gaan sit daar as een gevangene. En Johannes, nou sal mens nou kan dink, dis soos Paulus, hy is nie tronk, nou dink jy, wat doen jy in die tronk vir die Here? Wat doen jy op die eiland? En terwijl hy daar was, hy was in die gees, vers 10, op die Here se dag, op die dag van die Here. Nou wat se dag is dit? Die dag van die Here, die Sondag. Nuwe Testament terloops noem Sondag nooit Sabbatdag nie. Ek het groot geword, die Sondag is 'n Sabbatdag, sommige ou dominee nie meer Grieks gelees het nie, en pastoor. As hulle net Grieks gelees het, sal hulle nooit vir jou hierdie ding vertel het nie. Want elke plek waar die Sondag, waar daar staan, kom ek dink, waar staan het? Nou, 1 Korintiërs 16 vers 1 tot 4, Handelinge 20, as Paulus daar in Troas spreek, dan hoor ons op die Sondag, vertaal die Bybel, Afrikaans. Maar daar staan in die Grieks, mean to sabbatu, of mean sabbaton, wat beteken die eerste dag na Shabbat. So staan het in Grieks. So nooit en nergens en op geen plek in die Nieuwe Testament die Sondag een Sabbatdag genoem nie. Sabbat is nog altyd tot vandag toe, vrijdag aan 6 uur tot saterdag aan 6 uur. En nooit het die Nieuwe Testament hierdie goeders in een mix grill in gesit nie. En ek is jammer as ou dominee en ou ouderling dit gedoen het, maar as hulle Grieks kon lees en dominee moes, want hy tenminste Grieks 2 gehad, dan moes hy dit geweet het, maar hy het sy Griekse Bybeltjie weggepak. So, soos ou na die dag vir my sê, ek is liberaal, sê vir my, ek jou nie help as jy nie Godse woord ken nie. Dit is my tragedie, maar die Nieuwe Testament kry wel een nieuwe naam vir Sondag, Hemera to Curio, die dag van die Here. Die dag van die Here. Johannes 20, op die eerste dag van die week, was hulle by mekaar, onthou daar vers 19, en Jesus het gekom. Hoekom het die Christene geskuif van Sabbat na Sondag? Want is die dag wat Jesus opgestaan het. Het Sabbat verval? Nee, net terloops, nee. Jesus is nou ons Sabbat. So hou jy nou die 10 gebooie? Deur Jesus. Jy het nou 7 dae Sabbat. Bietjie moeiliker, Jesus sê, maak mos die wet moeiliker. Of jy vergeet, Matteus 5, vers 17 tot 21, as jylle gerechtigheid nie meer is, as die van die fariseers, as jylle onderhouding van die wet nie meer is nie. So ons hou nou 7 dae Sabbat, maar ons hou 1 dag, dag van die Here, vandag. Dag van die Here. En daar kom Jesus op die dag van die Here, en ek hoor een stem achter my, soos een trompet, wat vir my sê, skrywe wat jy sien, en stuur het aan die 7 gemeentes, vers 11, wat sy name daar genoem word. Nou vriende, ek dink ek gaan in die moeilikheid wees, want ek is altyd as ek het sê, maar Jesus is nie ons speelmaat nie, hy is nie liewe Jesus nie, ek is nou die dag weer mooi gewit waks, toe ek dit skryf, in die beeld en op Facebook. Nee, maar mense bedoel het goed. Ek sê, mooi man, ek het het ook goed bedoel. Maar as die dag as ek die skrif ken, dan lig ek my goeie bedoelings na Godse standaard toe. Want as die Nieuwe Testament, terwyl hulle die Griekse woorde daarvoor het, Jesus nie liewe Jesus noem nie, maar Christus die Here, hoe kan iemand vir my sê, ja, maar dit is liefdevol. Hoekom is dit nie liefdevol om vir Christus te noem Christus die Here nie? Dit is die mees intieme vorm hoe jy met God kan praat. Maar wanneer Johannes daar staan, is dit nie, yes, dit is Jesus nie, dit is nie, jo, hier is my Jesus, en ek is so lekker thuis met hom nie. Ek is bang vir die Here. Hy is nie my speelmaat nie. Ek skrik as ouens sommer vir my sê, Stefan, sal jy gauw vir die ete bid? Ek sê nie, ek moes nou die dag weer, ek moes daar
aan die kant ook, sê ons, sal jy gou bid? Ek sê, nee, kom ons dink net, dis nie net vir my, gou 1, 2, 3 bid en nou, val weg en eet nie. Praat met God. Ek kan nie in die aand net bid en sê, Here, ek doen dit nou maar net omdat dit een mooi gebruik is nie, ek praat met God. Praat met die levende God, die allerheilige, wat een verterende vuur is. En selfs Johannes, wat 3 jaar saam met Jesus geloop het, sy binnenkring was, as hy Jesus sien, dan is het nie, hier sê ek nie, selfs Maria Magdalena, onthou julle in Johannes 20 vers 1 tot 10, as hy Jesus sien en sy wil hem vashou, en sê Maria, Maria, ek gaan na my vader toe en julle vader, nie aan my raak. Jesus is nie jou speelmaat nie, jy maak hom nie mak nie, jy kry hom nie na kamertemperatuur toe nie, jy pas hom nie in jou liewe Jesus modelliekie nie. En ek, soos ou nog sê, ja, maar is nou een sondag, sê, jy moet nie altyd so dink. Nee, gradeer dit op na die Nuwe Testament toe, want Jesus is nabij, maar hy is die Here wanneer hy nabij is. En kyk wat gebeur as Jesus opdaag. Ek het omgedraai in die stem wat met my gepraat het, dit is eintlik so mooi in die Grieks, ek het omgedraai om die stem te sien, wat met my praat, het jy al so iets mooi gehoor, jy draai mos om iemand te sien, maar jy draai om die stem te sien, die voice, klink dit bekend, the voice, maar as Jesus se voice kom, dan wil jy hom sien, hy het omgedraai, en daar, sien ek 7 goue staanlampe, en iemand soos die seun van die mens tussen hulle, gekleed met 'n lang wit kleed en 'n goue harnas rondom sy bors. Jesus staan daar as die allergroot heilige priester, ewige priester. Hebreërs 9, Hebreërs 10 vroeër, die nuwe hoëpriester wat in die heiligdom vir ons ingestap het, is op die toneel. En sy hare en sy voorkop was so wit soos wol, so wit soos sneeu. Sy oë, vers 14, soos 'n vlam van vuur, sy voete soos gepoleerde brons en wat gelouter is in die vuur en sy stem soos die dreuning van baie waters. O, dis Jesus, dis Johannes se Jesus. Dis Christus wat hom geroep het daar by die see. Dis Christus wat sy hand in die doderyk gesit het. Dis Christus daar in Markus 4 wat met die see kon praat en die winde kon bestraf. Dis Jesus het opgedaag. Johannes die gevangene en hier staan die Here van die hemel en die aarde. En in sy regterhand 7 sterre. En uit sy mond 2 snydende swaard, jy onthou jou, jy herinner jou aan Hebreërs 4, die woord wat soos 'n swaard sny, en sy gesig soos die son op volle sterkte. Dis die ware Jesus, die allerheilige, die een wat aan die regterhand van die Vader sit, voor wie die nasies buig, die een voor wie almal neerval in die stof. In Johannes ook, vers 17, hy wil die stem sien en hy sien die Here, vers 17, en dan val hy, soos 'n dooie. Dan sit Jesus sy hand op hom, o, dis Jesus op sy mooiste, vol kleur, moenie bang wees nie. Altyd, onthou jy Markus 6, as sy disippels Jesus verwar met 'n spook, as hy op die see loop, moenie bang wees nie, dis ek. Wanneer hy daar opdaag by sy disippels in Johannes 20, dit is ek. Moenie bang wees nie. Dit is ek, die eerste en die laaste. Hoor hoe praat Johannes, hoe praat Jesus, net soos God. Daai Jehova getuies wat maar so 2-2 loop, sê hy is nie God nie. Wel, Jesus praat net soos God. God is die eerste en die laaste, Jesus ook. Hy het nog nooit Openbaring reg gelees nie. En ek is die lewende. Ek was dood, maar kyk, ek lewe vir altyd en ek het die sleutels van die dood en van Hades. Die sleutels van die onoopsluitbare plek is nou myne. Ek sluit dood oop. Ek sluit die onderwêreld oop. Ek beheer en lewe en dood. Skryf Johannes. En die 7 sterre, vers 20, wat jy in my regterhand sien, en die 7 goue staanlampe, dit is die angeloi, die, ek sal nou daar oor iets sê, in hoofstuk 3 is ons omvat, die, kom ons sê maar, die leiers van die 7 kerke, en 7 lampstaanders is die 7 kerke. Johannes die Here het opgedaag, hy is by sy kerk. Hy staan in die midde van sy kerk.
die opgestane Jezus is sy kerk rondom hom. Goed, nou gaan ons een van die 7 brieven lees. Kom ons blaai na hoofdstuk 3 toe. Kom ons vat waarschijnlijk die bekendste ene. Een van die 7 brieven, hoofdstuk 3 vers 14. Ons sluit aan by die gemeente in Laodicea. Laodicea. So, geliefdes, ons het nou tot nou toe ons route geloop. Ons het vir mekaar gesê, 1, wie is Johannes? 2, ons een bykie openbaring, sy terrein verken. Derdens vir mekaar sê ongeveer wanneer is het geskryf, en watter tyd, watter omstandighede. Aangesluit by hoofdstuk 1, die kragtige openbaring van Jesus. En nou skryf hy briewe aan sy kerk. Ach, dit is my so mooi. Jesus kon net sowel 'n weerligstraal gestuur het. Hy kon vir hulle spoedpos uit die hemel gegee het. Maar God gebruik mense. God is nie 'n robot God nie. Hy gebruik mense, hy gebruik papier, hy gebruik 'n pen, hy gebruik Johannes. En vers 14, skrywe aan die angelos. Dis die Griekse woord vir 'n engel, maar dis ook die Griekse woord vir 'n boodskapper. Jou vertaling het gekies vir engel, die 53 en die 83 vertaling het gekies vir 'n boodskapper. Albei is waar. Angeloi word primair vir engele gebruik, 'n angelos, maar 'n angelos is doodgewoon 'n menslike gestuurde. Daar's baie sulke voorbeelde in die Bybel. En ons het nêrens 'n aanduiding dat engele hoofde is van gemeentes in die Nuwe Testament nie. Christus is die hoof van sy kerk. Daar is nie beskermengele en so aan die mense glo dit, maar die Nuwe Testament, en terloops, jou testament ken het nie, allemaal beroep op Psalm 91, daar is 3 tekste wat God in die Bybel sê, hy gebruik engele, maar daar is 2000 wat sê, hy doen het self, maar mense kies hy 3 en sê, ek het 'n bewaar engel. Dit bly altyd vir my, my kop klik en sê, ek wil selfs Moses, in Exodus 33 sê die Here, ek gaan nie saam met jou trek nie, ek stuur die engel, en sê Moses, die Here, dan kan ek nie gaan nie. Ek wil, hoe mis ons die tekste? Selfs Psalm 91, ek sal my engele opdrag gee, dan staan daar, u is my beskermer. Nie engele nie, u sal my bewaar van die pes in die middag. U sal my bewaar. So God gebruik, wanneer het ompas engele, maar bewaring is Godse werk, nie engele nie. In elk geval, as ek moet kies tussen engele en Jesus, is nie 'n keuse nie. Wonder altyd, hoekom wil mense engele en beskermengele het, terwyl jy Jesus, die Here en die Heilige Gees het wat by jou is. Wat is Jesus se laaste woorde? 28:20 by Matteus. En ek is by julle. Nie my engele nie, ek is by julle al die dae. Goed. So die engel hierso is angelos, is die leier. En Jesus stel homself in elkeen van hierdie 7 briewe baie uniek bekend. Dieselfde struktuur, al 7 briewe lyk struktuur dieselfde. Selfde soort aanhef, selfde soort bekendstelling, selfde soort, maar elkeen is verskillend. So God werk nie generies nie, hy werk spesifiek, hy kom in Laodicea in. Later jaar gaan ons daar weer loop, DV, as ek vir jou ons wys, ek het 'n paar foto's wat ek daar vorige keer geneem het. Laodicea, Hierapolis en Kolosse lê so naby mekaar. En Hierapolis was die rykstad, Laodicea was ook redelik ryk, wat het 'n baie beroemde tempel gehad vir die god van genesing, Asklepios, baie groot wolbedryf gehad en 'n baie groot oogsalfbedryf, maar hulle water was nie op standaard nie. Want hulle moes water oplei en ek het sulke foto's daar geneem van die waterpype uit die eerste eeu. Jy kan dit nog sien in die grond hoe daai water opgebring het daar na Laodicea toe. Maar Jesus stel homself bekend as die Amen, vers 14, die getroue en die ware getuie. Klink dit nie mooi nie? Ons het dit mos nou al gelees. Jesus, as hy na sy kerk toe kom, sê, ek is die waarheid, ek is die Amen. Ek is die begin van Godse skepping. Ek is van altyd af bedoelende. Ek ken julle werke. Jesus kom nou huisbesoek doen. Ek weet, ek ken julle werke. Julle is nie koud of warm nie. O, vet, en nou weet alle ouens daar in Laodicea, dis die probleem met daai water wat lief van onderaf uit die Lykus vallei en verder daar waar Kolosse lê, wat en van Hierapolis en daai so aan daai water wat opbring daai pype, as daai water daar bo kom, is dit so bietjie louerig. Dis nie lekker nie. Jy as nuwe mense wat in die stad kom, het gewoonlik so bietjie 'n rukkie gevat om hulle konstitusie, hulle maag te akkordeer en te belyn met die water van Laodicea. En as Jesus sê, julle is nie koud nie of nie warm nie, dan sê hulle, tja, klink soos ons water. Was julle maar koud of warm, maar nou is julle
vers 16, lou, nou is julle glearos. En ek gaan julle uit my mond uit. Ja, nou ja, ons is ordentlike mense en in goeie geselskap gebruik jy sekere woorde nie. En dis ook nie 'n lelike woord nie, maar die woord is nie spoeg nie, die woord is braak. Julle maak my naar. Dis wat daar letterlik in die Grieks staan. Want dis wat gebeur het met mense as hulle die eerste keer in Laodicea kom. Nou stap jy daar uit die vallei uit, jy stap by al die water, warm waterbronne van Hierapolis verby, of jy kom dalk van Kolosse se kant af en jy kom daar bo in hierdie reuse stad. Nou is dit warm en jy kry daai water. En die eerste ding wat met jou gebeur as jy nie gewoond is daar nie, maak jou naar. Baie mense braak. Dit moet uit. Maar dit smaak na swaal, dit is, julle ken daai soort water, is nie lekker nie. En Jesus sê, weet julle wat, dis wat die kerk, julle kerk aan my doen, julle maak my naar. Verskriklike beeld. Dis erger as spoeg, ek sê julle uit my mond uit, ek sal letterlik julle uit my systeem uitkry. En die gouste manier hoe jou eie liggaam deur die Here ontwerp is, om onwelkom goeders uit jou maag uit te kry, excuse, is om te braak. Dis een van die maniere hoe jy leef. As goeders, en as jy verkeerde goeders drink, is, ek onthou, ons kinders het, een van ons dogters, toe sy klein was, een keer te veel medisyne gedrink, toe moes ons Valenins medisyne injaag, nou net om het te ruik, laat jou siek word. Maar dit werk, jy moet daai goed uit jou systeem uitkry, so gauw as moontlik, of hulle met jou maag uitpomp, maar Jesus sê, die kerk maak hom siek, want vers 17, julle sê, ek is ryk. Laodicea het 'n wonderlike wolbedryf, mense kom koop wol, hulle het 'n wonderlike besigheidsbedryf, ryk sakemanne bly daar, Kolosse is bietjie armer, daar vir wie Paulus skrywe, waar hy ook was, maar Laodicea, dis die ryk ouens wat daar uithang, julle sê, ek is ryk, ek benodig niks, ons is hierdie kerk wat op standaard is, maar julle weet nie, dan noem Jesus 1, 2, 3, 4, 5 kenmerke van hulle, sjoe, hy gaan nogal in detail in van hoe hulle dit verkeerd kry, julle is, julle is elendig, julle is beklaanswaardig, julle is arm, julle is blind, julle is kaal, maar julle sê ons kort niks, joh, vriende, as jy al hierdie goeders oorkom, jy, dit klink soos, wat sy story van Anderson, weet Christian Anderson, van die Hans Christian Andersen, van die emperor wat nie klere aan het nie, jy stap deur die stad en almal sê, kyk wat so mooi klere, maar die keizer is kaal, julle sê, julle het niks nodig nie, maar ek sien chaos, daarom kom ek as 'n hemelse raadgever na julle toe, vers 18, die getroue getuie, en my aanbeveling is, kom koop by my, julle is groot, dit is 'n sakestad, julle weet van besigheid, so ek nooi julle na 'n saketransaksie toe, weet julle wat kan julle by my koop? Goud, en die manne sal reg opsit, want daar is nou niks wat so blink soos goud nie, goud wat hierdie vuur gelouter is, 1 Petrus 1, ons geloof wat gelouter word hierdie vuur, refiner's fire, ek herinner my van ons laaste 5 minute aan verhaal wat ek een keer gelees het, waar een man vertel het van een silversmid wat hy by hom sit, en dan maak hy die silver, hy brand het in die vuur, en vraag hy vir hom, wanneer is die silver reg, wanneer het die vuur reg gebrand genoeg, hy sê, wanneer ek my eie gezicht daarin kan sien, wanneer is die refiner's fire reg, wanneer God sy eie beeld in my kan sien, so Jesus sê, kom koop by my goud wat dier die vuur gebrand is, so dat jylle ryk kan wees, jylle wat so arm is, so ek beveel aan, kom kry goud, tweedens, wit klere, want jylle is kaal, wit klere, die standaard drag, gaan ons nog sien van openbaring vir christene, is wit klere, het kom 'n paar keer voor, het kom hoofstuk 7 weer voor, het kom in hoofstuk 6 voor, het kom in hoofstuk 19 voor, het kom in hoofstuk 20, 21 voor, wit klere is die amptelike klere van christene, rein. Julle wat kaal is, kom koop klere. En derdens, oogsalf, colurion. Jy kon, baie mense het gaan vakantie hou in Laodicea, om oogsalf te kry.
Kolurion was een baie bekende product. Het is uitgevoerd met die handelsskepe en die handelaars het kom koop en wereldwijd verspreid. Als jy oogprobleme gehad het, het jy Kolurion van Laodicea gebruik. Het is mooi, Jesus sluit aan by hulle. Ryk stad, slechte water. Jesus sê, julle is soos julle water. Julle is arm, julle dink julle is ryk. Julle is kaal, al dink julle julle is gekleed, maar julle Kolurion werk nie, kan julle by my kom koop. Oogsalf. Zodat julle kan zien. Zodat julle kan zien. Julle sien nie, julle sien de blind, julle is kaal. Vir die wat ek lief het, vermaan ek en toets ek. Daarom wees ijverig, vers 19 en kom tot bekering. En vers 20, en kyk ek staan by die deur en ek klop. Hierdie tekst is so dikwels verkeerd al gebruik in die kerkgeskiedenis. By wie se deur, hier is die vraag om die tekst recht te verstaan. By wie se deur staan Jesus en klop? By wie se deur klop hy? By gelowiges of by ongelowiges? By gelowiges. Ons gebruik hierdie, ek sê nie, jy mag het nie doen nie, maar wie is die eerste linie waar Jesus staan en klop? By wie is hy nie welkom nie? By die kerk. Ek het nou die dag historie in die beeld geskryf van wat ek in Brennan Manning se boek gelees het van een sondaar wat verbied is by een kerk een dag, omdat hy net goor lewe, toe gaan bid hy, toe sê hy vir die Here, Lord, I did not want to allow me into your church, toe sê God, don't worry, they don't allow me as well. Ek staan by die deur van die kerk, ek sê weer, geliefdes, dit is een levensbelangrike ding, mense gebruik het as evangelisaties tekst, jy mag in die tweede lijn, maar hierdie tekst is in eerste plek vir my as een Christen bedoel. Ek onthou die beroemde skilderij, ek dompie skerm, ek nou vergeet van jou, as jy van die mees afgeleide, bekendste skilderij waar Jesus staan aan die kerkse deur sonder handvatsel in die buitenkant. Daar is nie handvatsel nie. En wat staan Jesus? Church, I'm knocking. En as iemand my, hoor nou, my stem hoor, en ek klop nie net nie, ek praat. As net sal hoor, dis die Here wat klop. En oopmaak, sal ek inkom en fees hou. Nee, ek kom nie met een rotang om met 10 van die beste, 6 van die beste is nie. Ek kom om feesmaal te hou. Ek kom eet, ek kom kuier. En hy wat oorwin, vers 21, sal saam met my op my troon sit, soos wat ek saam met my Vader op sy troon sit. Hy wat 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees sê vir die gemeente, soos al die briewe afsluit. As jy oor het, use them well. Maar die Gees praat in Jesus. So, hierdie 7 briewe, en hierdie 7 gemeentes in Openbaring 1 tot 3, word die venster, na waar ons volgende week in hoofstuk 4 gaan aansluit, na hierdie geweldige visioen van Jesus wat kom huisbesoek doen, Jesus wat by sy kerk is, en hy sê, ek kom doen 'n bietjie huisbesoek, maar ek wil die hele lewens moet verander. Mooi, nee, aangrypend. Soos die Here wil, gaan ons volgende week verder, gaan ons hoofstuk 4 en 5 my oorgunsteling hoofstukke in Openbaring gaan ons aandurf, en miskien ook hoofstuk 6 en 7, kom ons kyk hoe ver ons kom, maar ek wil ook nie jaag nie, ons het daarom, as die Here wil, nog 11 aande oor hierdie jaar, om Openbaring mooi te verken. So hoofstuk 4 en 5 hou die sleutels, dan gaan ons na die hoofkwartier toe, headquarters, van die heel al. So, kom ons sluit af met 'n gebed, en dan, liewe Here, wat 'n voorreg om u te ken, om eerste deur u gekend te word. Dankie dat u ons lief het soos ons is, al ons foute en al ons tekorte. Dankie Here Jesus, dat u vanavond ook klop, by my deur. Here, sal u asseblief inkom en 'n fees aanlê. Sal u vir my nuwe klere bring, sal u vir my nuwe goud bring, en oogsalf. Here, moet met niks minder as dit kom nie, asseblief. Vra dit in die naam van Jesus. Amen.